Die hemelvaart is 'n baie belangrike dag in die lewe van Christengelowige mense. Alhoewel die wêreld hierdie dag afgeskaal het, gedegradeer het en eintlik nie meer erg het aan die hemelvaart van Jesus nie, is dit tog vir u en vir my 'n baie belangrike geleentheid, 'n belangrike skakel in die werk van God, in die versoeningswerk van God in en deur Jesus Christus. Die hemelvaart bestaan, wat my betref, uit drie fases. Die voorfase, toe Jesus oor 'n lang tyd sy disippels voorberei het, dat hy eintlik eenmaal nie meer by hulle gaan wees nie, dat hy hulle gaan verlaat. So staan daar reeds in Johannes hoofstuk 14, ek gaan om vir julle plek te berei, en as ek gegaan om vir julle plek berei het, sal ek weer na julle toe kom om julle te neem, sodat julle kan wees waar ek is. Maar die disippels het dit nie verstaan nie. Die disippels het nie werklik geweet waarom moes Jesus hulle verlaat nie, waarom moes Jesus dan van hulle af weggaan nie. Daarom vra hulle ook, net so voor sy hemelvaart, Here, gaan u in hierdie tyd dan die koninkryk vir Israel weer oprig? En Jesus se antwoord is, dit kom julle nie toe om die tye of die geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Jesus het eintlik vir hulle gesê, die volle betekenis van hemelvaart sal eers later duidelik word in en deur die beplanning, in en deur die werksaamhede van God. Die tweede fase is die realiteit van die hemelvaart. Skielik is Jesus weg, skielik word hy opgeneem, skielik is die disippels so alleen. Jesus was altyd by hulle, hy het wonderwerke gedoen, hy het gelykenisse vertel, hy het hulle geleer oor die koninkryk van God, en die realiteit is, skielik is Jesus weg. Hoe erg moes dit nie gewees het nie? Hoe erg moes dit nie wees vir hulle wat Jesus in lewende lywe ervaar en elke dag van hulle lewe saam met hom gewandel het, geëet het, geslaap het, en dan is hy nie meer daar nie. So erg sou dit seker ook vir ons gewees het, as Jesus saam met ons hier in die aardse lewe gewandel het, en in skielike oomblik is hy dan weg. Maar dan kom daar 'n derde fase, die so belangrike fase van die betekenis van hemelvaart. Hemelvaart is die skakel waardeur God die aardse lewe en werk van Jesus Christus verbind met die ewige lewe, met die koninkrykswerke. Jesus Christus se hemelvaart is God se manier om 'n toegang te bied, om 'n deurgang te bied, om voorbereiding te maak na die ander kant te oewer vir die nuwe hemel en die nuwe aarde. En wanneer Jesus Christus dan net so voor sy hemelvaart iets wil sê wat sy disippels kan troos, dan sê hy vir hulle, julle sal die krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees. Julle sal op die ou einde verstaan waaroor dit gaan, as dit dan ook verkondig word tot die uiterstes van hierdie aarde. Verstaan jy waaroor dit gaan by hemelvaart? Hemelvaart is God se geleentheid om die plek waarvan Jesus gepraat het in Johannes 14 gereed te maak in Christus, voor te berei in Christus, sodat jy ook eenmal kan wees waar God is. Sodat jy ook in daardie nuwe lewe, die fontein van water, die lewe van oorwinning kan wees, kan drink, kan geniet, om te sê, nou is ek volledig en volkome deel van God se koninkrykswerke. Hemelvaart beteken nie, Jesus verlaat ons nie. Hemelvaart beteken nie, God laat ons alleen nie. Hemelvaart beteken, ten slotte gesê, God gee in Christus so om, dat hy die aardse werk, hemelse werk wil maak, die aardse leiding van Christus, hemelse oorwinning wil maak, vir jou en vir my. Vier hemelvaart, dis 'n belangrike dag. Dink daaraan, dat Jesus Christus plek berei het. Kom ons bid saam. Vader, leer ons om hierdie feesdag so te gebruik, so te benut,
so daaraan te dink, dat ons met hart en siel mag uitzien, om ook eenmaal uw geest te ontvang, die geest van die kracht en die geloof, om ook te streven en uit te zien naar uw koninkrijk. Om Jezus' naam. Amen.